cast out spirit or soul. He whispered sweet peace to me. I wish you'd help me sing the song. Yes, our station, our talent, our people. Tidang ragi. Yes, our station, our talent, our people. Tidang ragi. Yes, our station, our talent, our people. Tidang ragi. Yes. Nou groet jy in die mooie naam van Jesus Christus, dis vir my besond. Pastor Edwin Caleb Jacobs en ek is van Agape Revival Word Community Ministries of South Africa. En ek is hier met u vanmôre om met u te deel, om met u te praat, om met u te loop. Waar u ook al vir u bevind, waar u sit of staan of lê, of u is vanmôre maar net by die huis, u het nie bediening toe gegaan nie. En moontlik is jy in 'n hospitaal bed en jy het nou die, en dit is 'n wonderlike voorreg dan om vir jy te groet op my program Kom Drink van die Lewende Water. En ook wil ek ook vandag gebruik maak om die vorige programme en die gasheere daarvan te bedank. Wonderlik, hier is manne, prys die Here, wat al vroeg begin, programme wat vroeg begin, wat dan nou die aanwyser is tot waar ek vandag is. Ek is die derde program, prys die Here. En ook, ja, die, al die mense wat achter die skerms werk, wat vir ons so wonderlike diens doen, prys die Here, ek maak gebruik om te bedank, prys die Here, maar ek is hier om vir u te groet in die mooie naam van Jesus Christus, die naam bo alle name, die naam wat ons optel in die môre, die naam wat ons in die aand laat gaan slaap, die naam wat ons gesondheid gee, die naam wat ons naam van die Here. En in die laaste dae sien ek dat ons kan nie sonder die naam van die Here beweeg nie. Ons kan nie, die wêreld moet al hoe breiter wees. Ons moet al hoe helderder skyn. Dis die regte Afrikaanse woord. Ek het nou 'n Engelse vertaling daar gebruik. Maar u moet helderder skyn as van tevore en u moet u punt maak, jy moet soos 'n potlood wees wat 'n merk maak in die samelewing. Ek wil ook net in my laaste loopie wil ek 'n merk maak. Ek wil iets achterlos wat my volgelinge, wat my mense, my nasate moet weet dat ek het 'n merk gemaak in die samelewing om ander mense te voed met die woord van die Here. As u vanmôre honger en dors is, dan is u by die regte plek. U is op die regte stasie, op die regte frekwensie. U is regtig hier waar ek u kan bedien vanmôre met die woord van die Here. En u kan wat maak. Daar's baie mense wat sê ek is nie meer by die Here nie. Ek het afvallig geword. En ek is moeg, ek loop nie met die pad soos ek het geloop het nie. Ek wil juist met mense praat wat nie op die pad is nie. En mense wat voel, hulle is afvallig, hulle is in 'n staat van verarming. Hulle brandarm kon word. En as ek sê brandarm, dit beteken nie geldelik nie, maar brandarm in die gees. Jou gees is verwaarloos. Jou gees is op 'n plek waar jy voel, jy kan nie meer in 'n verhouding staan met die Here nie. Dan wil ek vanmôre met sulke mense praat, selfs mense wat moed opgegee het, daai moed opgee. Jy het 'n projek aangepak en dit het nou nie gewerk nie. Jy het 'n besigheid aangegaan en dit was onsuksesvol. Jy het 'n troue aangegaan met 'n vrou en nou werk daai verhouding nie uit nie. Jy het 'n plot gekoop en nou moet jy daar iets op sit en jy het die finansies. Jy het 'n motor gekoop en hy splinter nie, maar jou paemente is agter, die betaling, die bank eis 'n betaling. En jy het 'n klomp kaarte wat jy
het waar jy by elke winkel gekoop het en jy het ook nie die finansies nie, want jy het werkloos geraak, dan wil ek vanmôre met jou praat daaroor dat jy sal weet en dat jy sal weet dat die Here sê in Romeine 8 vers 31, as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Wie kan teen jou wees? Daar is baie mense wat dink dat as jy in het donker te loop, dat God nie met jou is nie. Ek laat my nou lei deur die gees van die Here. En as ek na Psalm 23 kyk, dan sien ek dat David sê daar, hy maak dit duidelik. Hy sê die Here is my herder. En ons lees partykeers maar net nie om te verstaan nie. Ons lees maar net omdat ons dink ons wil maar net ook vandag so 'n bietjie die Here se hand swai of draai, want jy wil in guns by die Here kom. Maar die Here het nie ons guns nodig nie, want hy gee jou guns. Prys die Here. Die Here, Dawid leer my daar, hy sê al gaan dit opdraand of afdraand, hy sê die Here is my herder. En dan sê die Here is my herder, maar ek hou van die tweede sinnetjie wat sê, daar is niks wat my ontbreek nie. Hoekom sou Dawid vanmôre vir my kom sê in sy woord, niks sal my ontbreek nie? Niks? En jy is in die staat van waar mense jou besittings bevat, en jy is in die staat waar jy jou huwelik kan verloor, en jy is in die staat waar jy een familielid verloor het, en David kom vanmôre voor jou deur staan, en hy kom sê vir jou dat niks sal jou ontbreek nie, en dan wil David so ver gaan om te sê dat hy laat my rus in groen by velde, na water waar rus is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die pad van geregtigheid tot eer van sy naam. En dan kom hierdie volgende. Miskien is hy daar op hierdie geplek waar David van praat. En ek lees uit die nuwe lewende vertaling. Is my vertaling nie klink soos jou vertaling nie. Lees ek vanmôre. Wanneer ek loop in 'n donker vallei, sal ek nie bang wees nie. Halleluja. David sê, wanneer hy in 'n donker vallei rondloop, wanneer hy in 'n donker vallei sit, wanneer hy donker hy vertoef, sal hy nie bang wees nie. Hoekom sal David vanmôre kom sê dat ons moenie bang wees nie? Moenie bang wees nie, geliefde vriend, geliefde luisteraar. Moenie vanmôre bang wees in jou situasie nie. Moenie bang wees in jou siektestoestand nie. Moenie bang wees as jy dink dat môre gaan die mense jou kar kom haleer, môre gaan hulle jou huis kom terugvat nie. En ek wil vir jou sê, die Here is in staat om te stop. Hy is in staat om die onmoontlike te doen. God is die God van die onmoontlike. Ek kan herhou dat ek het, paar jaar terug het ek een kar omgegooi, en toe ek wil gaan claim by die assuransie, het hulle vir my verklaar dat ek het my paiement gemis, en ek het aan daardie kar betaal, al het ek om nie gebesit nie, het ek maandeliks my paiement betaal, en ek het voor die Here geleek, sê Here, hier betaal ek iets wat ek nie rein nie, iets wat ek nie besit nie. Die wrak is in die wrakke werf. En terwijl ek voor die Here lê en voor die Here sê, neem weg dit wat in my vallei gekom het. Hier waar die dood 'n skaduw oor my gebring het. En die Here het my verhoor. En eendag stap ek in by Absa Bank en ek maak 'n betaling. En terwijl ek die betaling maak, kyk die vrou vir my en sy sê vir my, meneer, maar watter betaling wil jy maak op watter rekening, waar jy is nie meer 'n rekening nie? En ek sê, maar ek moet R800 betaal op 'n rekening wat ek betaal op 'n kar wat ek omgegooi het. En ek sê vir jou, die Here het vir my deurgekom en het my rekening afgeskryf. God is in staat om af te skryf dit wat jy aan skuld, maar dan moet jy die Here vertrou in sy geregtigheid.
En dan kom ek by 'n plek waar ek vandag vir jou wil sê dat toe Jesus aan die kruis sterwe, toe hy daar hang, ten volle gemartel, ten volle bebloed, ten volle hang hy daar met 'n doringkroon op sy kop en spykers aan sy hande en 'n wond deur sy sy en spykers aan sy voete, het hy ten volle jou sonde op hom geneem, hy het jou skuld op hom geneem, hy het ten volle wat jy moes deurmaak, het hy deurgemaak as gevolg van wat Adam op die mensdom gebring het. Adam, toe die Here vir hom sê in die tuin van Eden, toe hy vir hom 'n opdrag gee en sê, Adam, moenie eet van die boom van goed en kwaad nie, het hy dit althans nogtans goed gevind en het geëet van die boom van goed en kwaad en die woord van die Here leer my en die mens het gesterwe. En daar's nog steeds die sterwe in die geestelikheid. Baie mense dink hulle is reg op die regte plek en al het Christus gesterwe en vir hulle sy geregtigheid gegee, is daar soveel mense wat nog nie die geregtigheid van Jesus Christus ontvang het nie, want daar is nog steeds ongeloof van Adam in hulle in. En daarom is daar so baie mense in onkunde, wat nie weet dat hulle nou die geregtigheid van Jesus Christus gekry nie. Daar was 'n transfer, daar was 'n oorname van skuld, en hierdie oorname van skuld het Jesus oorgeneem. Toe hy op die kruis van Golgotha klim, toe neem hy jou sonde, wat deur Adam gekom het, die sonde skuld van Adam, het hy op hom geneem, want die boeke van Romeine 5 vers 12 sê, deur een mens is die hele kosmos, is die hele mensdom, gebevuil met die sondestelsel, die pandemie van sonde, het deur een mens in hierdie wêreld gekom. Een mens het dit veroorsaak. Maar een mens moes dit terugneem, en dis dit in die mens van Jesus Christus. Een mens veroorsaak 'n sondeval, en een mens veroorsaak 'n geregtigheid om jou daar uit te haal, deur vir jou te sê, die skuldbrief sê Kolossense 2 vers 15, wat teen jou gestaan het, is dan nou onttrek, is dan nou, dit is weggevat, daar is nie meer 'n lasbrief teen jou vir inhegtenisname nie. Jy is vrygekoop deur die bloed van die lam, en terwyl jy vrygekoop is deur die bloed van die lam, wil ek vir jou vanmôre sê, dat baie van ons is nog in die skaduwee van Adam se ongeloof. Daar's 'n Adam ongeloof in die wêreld. Want as gevolg van Adam se ongeloof sit baie mense in die dal van doodskaduwee. Hulle het geestelik gesterwe. En omdat hulle geestelik gesterwe het, dink hulle dat dit sal die wet wees om hulle te red. Die wet het nie gekom om jou te red nie. Die wet het gekom om jou meer te wys, om te identifiseer dat daar nog sonde teenwoordig is en dat jy sal terug moet keer na God en dat jy sal God moet aanvaar in Jesus Christus. En in Jesus Christus is jy vasgenaal aan die kruis van Golgotha. Jy is saam met hom daar in die kruis van Golgotha vasgenaal. Jou sonde skuld is daaraan vasgenaal. Ja, dit is waar wat Paulus sê. Hy sê, daar is dan nou geen veroordeling vir hulle in Romeine 8, vir hulle wat in Christus is nie. En dit is so onverstaanbaar, mense kan dit nie verstaan nie. Mense kan dit nie klein nie, mense weet nie hoekom is dit dan nou dat ek nog steeds ploeter in die gedagtenis van sonde nie. Jou gedagte van sonde waar jy nog voortploeter daarin is, omdat jy nog steeds onder die stelsel van Adam is. Jou denkwereld is soos Adam. Die Engelse vertaling sê, dit is good and evil.
En omdat jy eet van die boom van goed en kwaad, is het vir die Here swaar om jou terug te wen, want jy is oorskadu, jy het 'n doek oor jou oë. Jy het 'n doek oor jou oë, soos Paulus 'n doek oor sy oë gehad het. En ek wil vir u wys vanmôre na skrif in die woord van die Here, as jy doek oor jou oë het, en jy is in 'n stelsel van goed en kwaad, dan is jy moordlustig, jy wil doodslaan, jy wil moor, jy wil al die ewelse dinge doen, want daar's 'n ding binne in jou wat geboorte wil skenk aan hierdie ding om ander mense te beseer. En dis die rede hoekom mense nog steeds in tronke is, en hoekom mense nog steeds op die waarpad is van ongeloof, omdat hulle glo nie in die kruis van Golgotha nie. Hulle glo nie wat het gebeur op die kruis van Golgotha nie. Hulle glo nie dat hulle vergewe is nie. Hulle glo nie dat hulle sonde aan die kruis van Golgotha vasgeslaan is nie. Hulle glo nie, maar jaar na jaar vier hulle die kalender van dat Jesus aan die kruis gesterf het met Easter. Is dit 'n groot drama dat mense by mekaar kom om te vier die kruisiging, maar as hulle daarvan af wegstap, was dit nog net 'n kalenderviering. Maar ek wil vir julle sê, ek verdedig die kruisdood van Jesus Christus vandag op hierdie radiostasie om vir iemand te sê dat Jesus moet vir Paulus gestop het en vir hom gesê het, laat Paulus moenie teen die prikkels kop nie. Daar's baie mense wat teen die prikkels kop. Daar's baie mense wat teen stryders staan. Daar's baie mense wat in die dal, in die vallei van doodskade vertoef. Hulle plakkeer daar, hulle sit daar, hulle kampeer daar, hulle oornag daar, want hulle vergeet, Dawid sê, dit is 'n eenmalige gedragspatroon wat hy ondervind. Hy bevind hom in die dal van doodskade weer. Hy bevind hom op die plek waar hy sê, wanneer ek loop in 'n donker vallei, sal ek nie bang wees nie, want U naby my is, U stok en U staf beskerm my, ondersteun my. Maar hoekom voel jy dan so onbeskermd? En hoekom voel jy dan so leeg? En hoekom voel jy dan so verachter? En hoekom dan voel jy dan so sloop? Mephibozet in Lodibar. Jy sit in Lodibar terwyl jy eintlik langs die koninklike tafels moet sit. Jy is alreeds vergewe. En omdat jy dit nie kan verstaan nie, gaan jy oor en oor en jy ploeter in die sondestelsel van hierdie wêreld. Want jy vereenselwig jou met die wêreld. Daarom sê Romeine 12 vers 1. Hy sê, moenie gelykvormig word met hierdie wêreld nie, maar word getransformeer in jou denkwêreld. Want in jou denkwêreld wys vir my jou gedragspatrone. Jy kan sommer sien as 'n mens se denkwêreld verwronge is, as 'n denkwêreld kwaad is, as 'n denkwêreld opstandig is, sien jy dan mense se gedragspatrone. En dit is die rede hoekom dat ons hierdie evangelie moet verkondig. Dag na dag het die apostels die evangelie verkondig in tempels en huis tot huis brood gebreek en die nagmaal geëet en hulle se besittings gedeel, sodat mense kan sien die eendragtigheid van wat God wil hê ons moet wees in die laaste dae. En dan skep God vir ons platform soos Radio Eerstribbe, waar ons kan ons mening gee, Bybels, geestelike menings, om vir jou te sê dat ons moet ons gedagtes verander. Ons moet ons denkwêrelde verander. Ons moet uitkom met die emosionele wêreld waar ons net emosioneel wil bekeer, maar ons wil nie in ons gedagtenis bekeer nie. En dis, daarom is daar jare na geval, geploeter van mense wat nie opstaan, die mense wat nie, hulle kry nie hulle asem weer terug nie, wanneer hulle backslide net, wanneer het gekom om by die Here iets te vra, en as hulle kare iets gekry het, dan gaan hulle terug na die wêreld toe. Want hulle het nie gekom om hulle denkwêreld te transformeer nie. Bekering is om jou denkwêreld te transformeer. Jy moet minder word, dat Christus meer kan word. Prys die Here. Halleluja.
En dis my voorreg om vir u te vat skriftuurlik, prys die Here. Skriftuurlik wil ek vir u vat na plek toe. Voor ons op 'n breek gaan, wil ek vir u vat na Paulus. Het ook daai denkwêreld gehad. Hy het, as ek hier kyk na die woord, daar sien ek Paulus het dieselfde denkwêreld gehad van die mense aan die buitekant. Wie wat doen Paulus? Paulus, jy kan dit in die boeke van Handelinge 9 kry. Hy sê, intussen het Saulus met elke asemteug dreigemente uitgespreek. Luister, daar's baie wat die buitense wat dreigemente uitspreek teenoor die kerk. As jy nie dit doen nie, sal ek dit doen. As jy nie dit wil doen nie, daar is, ek wil so ver gaan om te sê, dit is manne wat in die voltydse bediening staan, wat dreigemente uitspreek teenoor die kerk van die Here. Hulle voel het, hulle het gearriveer. Hulle voel hulle het die groot gebouwe en hulle is nou daar, waar hulle het niks meer nodig van die Here nie. En dan spreek hulle dreigemente uit. Hy, Saulus, wat Paulus geword het, was een man met die denkwereld van Adam. Adam het op een plek gewees wat hy ingegeet en toegegeet aan die gedagtenis van Satan en sy vermoë om ons te bedrieg, prys die Here. Ons gaan nou na breek toe gaan, prys die Here. En ek wil nie, jy moet doodmaak nie. Luister nog steeds, ek gaan terugkeer, dan gaan ek weer op hierdie skelle boodskap staan, dat ons moet nie stilstaan by die doodsvallei nie, ons moet kom in die vallei van lewe, prys die Here. Jy kan die koppie koffie nader skyk of gaan maak, prys die Here, ons gaan nou breek en dan kan ons weer aangaan. Here seën. They haven't seen what you
For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. And all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness. Ek groet u in die mooie naam van Jesus Christus. Prachtig, ek het u gelos dat u 'n bietjie koffie drink of dat u ontspan. Maar ek is nou weer terug om net saam met u weer op die pad te kom waar ek u verduidelik. As jy die gedagtenis het van ongeloof wat jou penetreer dageliks, dan sal jy in die dal van doodskade weer gaan sit. Dan sal jy altyd die onvermoë het om te oorbrug, om te wen. En die Here wil nie hê ons moet as verloders
in die wereld ingaan nie. Elke persoon het sy hy arm is of nie arm is nie. Jy het 'n reg op God se geregtigheid wat hy vir jou gegee het aan die kruishout van Golgotha. Gee Christus vir jou 'n geregtigheid wat unreplaceable is. Dit is nie vervangbaar nie. En al wat ons kan geniet is dat hy het ons die geregtigheid gegee in lang lewe. Hy het ons die geregtigheid gegee om te vergewe. As hy van ons die geregtigheid gegee het om te vergewe, dan kan ons ook anders vergewe. Hy sterwe ons het dood, hy sterwe in ons plek, hy word die sondebok, hy word aangekeer en hy word verneder, hy word die vervloeking, sodat jy die seëninge kan word, hy word siek, sodat jy gesond kan word, hy word arm, dat jy kan oorvloedig het, hy is die Here, die Alpha, die Omega, die begin en die einde, hy is Jesus, die saligmaker, hy is die lelie van die dale, hy is die soetroos van Saron, hy is wat hy sê, hy is onveranderlik, alomteenwoordig, teenwoordig, prys die Here, en hy is die een wat deur die Heilige Gees om my die krag gee, om werklik die woord van die Here te verkondig, en daarom staan ek hier vanmôre om vir iemand te sê, don't give up, moenie opgee nie, jou môre sal weer verander in 'n goeie môre, as jou gedragspatrone vandag verander deur jou denkwêreld, wat Romeine sê so lekker, Romeine 12, kom ons gaan kyk op wat sê Romeine 12 daar van jou denkwereld, en dit is wat ek altyd sê, kom ons luister wat sê die Gees van die Here vandag. Hy sê, in my nuwe lewende vertaling sê die woord van die Here, nou wil ek julle baie ernstig vra, ek wil ook vir julle baie ernstig vra, soos Paulus hier vir die Romeinse gemeente vra, liewe broers en susters, as jylle dink aan alles wat God in sy groot ontferming vir jylle gedoen het, as jy vanmôre dink aan al die ontferming wat God vir jylle gedoen het, hoe jy opgehelp het, hoe jy gehelp het dier die storms, dier die beproevings, dier die laagtes, dier alles dit, as jy dink daaraan, aan sy goedheid, as jy dink daaraan, dan wil ek jou vanmôre sê, keer terug soos Paulus sê, daar ontferming vir julle gedoen het, gee dan julle self aan hom, gee dan julle self aan hom as 'n lewende en heilige offer, dit is die soort offer waarvan hy hou, en wat julle diens aan God werklik sinvol maak, maar ek hou baie van hierdie tweede gedeelte, moenie julle leefstyl, luister, ons praat oor 'n vervalle verwronge denkwereld, dit kan ook maak dat jou leefstyl val, dat jou leefstyl terugkeer na langsie sypaadjie slaap. Ek praat vanmôre met iemand wat onder die besembos sit, ek praat vanmôre met iemand wat in Lodibar sit, 'n plek van verachtering, 'n plek van vernedering, 'n plek van disgrace, 'n plek waar jy in die skande gekom het, 'n plek wat hulle jou 'n fool gemaak het. Ek praat vanmôre met iemand wat sê, ek kan nie weer deur hy trauma gaan nie. Ek wil vir jou sê, moenie jou leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie. Prys die Here, ek kan vir julle 'n reeks van getuienisse gee hoe dat ek my gedragspatrone aangehelp het met hierdie wêreldse dinge. Ja, daar's verskillende styles en daar's verskillende dinge wat in die wêreld plaasvind, dit is die nuutste musiek, dit is die nuutste fashions en al die goede, dit is 'n gedragspatroon in die wêreld, maar as jy vir hulle die gedragspatroon van Jesus voorhou, dat jy moet in 'n veranderde lewe kom, dan vat mense aanstoot en of hulle is teenstrydig. Maar ek wil vir jou vanmôre sê, Romeine 12 vers 2 sê, moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Halleluja. Dan sal hy jou goed kan onderskei wat hy wil hê dat julle moet doen, naamlik dat dit is wettelik goed en aanvaarbaar en volmaak.
prijs die Heere. Denkpatrone, bring jou uit by gedragspatrone. As jy een vuil gedachte het, sal jy die gevuil gedachte uitvoerbaar maak in jou gedragspatrone. En daarom wil ek vir mense sê, ek staan hier en ek word deur die Gees gelei. Ons het verlede week gepraat oor die aktivering van die Heilige Gees in sekere mense se lewens. As jou denkpatrone van God baie swak is, dan kan jy nie enige iets van God goed sê nie, want jou denkpatrone is dat jy nie vergewe is nie. Jou denkpatrone is in 'n staat van, God het my nog nie vergewe nie, God het my nog nie aanvaar nie, ek is nie deel van God nie. God het jou vergewe, liewe luisteraar, of jy in die wêreld is, of jy by Jesus is, jy's vergewe. You have been forgiven, past and present and future. Jy is vergewe in jou verlede, in jou hede, in jou toekoms in. Dit is die lekkerte wat ek vanmorgen vir jou kan sê, dat jy kan jou denkbeelde daarmee gelykstel. Jy moet 'n frekwensie het om ingeskakeld te wil wees in, op hierdie platform. Jy moet wifi het om op hierdie stasie te kan kom. Jy daar moet krag wees nie, om die wifi te kan betaal, prys die Here. En daarom is dit vir ons, ons gaan nog kom, dat jy werklik net sal hoor op 'n frekwensie, dat ons vir jou kan aankondig, dat Jesus lewe, hy red, hy het opgestaan, hy is nog steeds dieselfde. Hierdie platform word op verskillende maniere, op verskillende plekke, staan priesters en pastore en dominees en hulle volbring die woord van die Here. Hulle gee vir jou iets, hulle gee vir jou 'n aptydwekker, hulle gee vir jou woord om aan te eet, hulle gee vir jou woord vanmôre dat jy nie hoef te stagneer nie. Hulle kom by jou, hulle wil iets by jou bring, hulle wil penetreer met die woord, hulle wil jou denkwereld verander, want as jy jou denkwereld verander, kan jy anders in jou gedragspatrone optree. En dit is die wonderlikheid van Romeine 12, prys die Here. Jy is God se kerk. Is dit nie mooi nie, dat hy sê, ek gaan om vir julle plek te berei. Halleluja, Johannes 14. Plek berei het ons altyd gedink, hy gaan hemel toe. Nee, hy gaan vir ons 'n plek berei aan die kruis, prys die Here. Aan die kruis van Golgotha berei hy 'n plek vir jou, dat jy kan in hom ingaan, dat jou liggaam kan suiwer word, skoon word aan die kruis van Golgotha, gee hy jou sy geregtigheid. Sy geregtigheid meen dat jy kan nou in jou lewe aanvaar dat jy vergewe is en jy kan begin heilig lewe en aanvaar dat. Hou op om vir jou te verklein neer, hou op om jou status te bring na 'n laar vlak waar God jou gesit het. God se opinie oor jou is veel groter as wat jy in jouself glo. God glo dat jy die beste businessman, man en vrou is. God glo dat jy die beste prediker is. God glo dat jy die beste man is vir daai vrou. God glo dat jy die beste is. You are the best for Christ. En hoekom sal jy dan nou na die prediking luister van Satan wat jou heeltyd verklein neer? Van Satan wat vir jou heeltyd sê, jy is nie vergewe nie. Van Satan wat vir jou heeltyd sê, jou, as jy iets verkeerd doen in hierdie tempel is hierdie woonplek waar jou siel en jou gees inwoon. Hierdie body van jou is 'n tempel wat jy moet elke dag aflê voor die Here. Jy moet hom elke dag skoon maak. Jy moet hom elke dag skoon hou. Jy moet hierdie body van die Here skoon hou van al die vuilwerke van Satan en sy demoniese magte, prys die Here. En daarom is het vir my mooi dat as jou denkwereld soos Paulus is, daar in Handelinge 9, prys die Here, waar hy verward is, hy is confused, hy is die beste rabbi van die tyd, en hy leer die mense in die sinagoges, hy leer hulle van God, maar hy het nog nie vir Jesus ontmoet nie, want hulle het in daardie tyd nie geglo dat Jesus gesterf het aan die kruis van Golgotha nie, en daarom was het vir Paulus teenstrydig, dat hier mense van die weg is, en nog steeds nie in hulle God glo nie, maar hulle glo in Jesus Christus.
En dat was voor Paulus ten strijde. Zijn denkwereld was onder die gezag van Adam's onvermoe om te gloeien dat Jezus aan die kruis van Golgotha gesterf het. En ik is vanmorgen voor hier voor iemand, om voor iemand te zeggen, Jezus is lief voor jou ten spijt, ten midden dat jij nog niet op jouw plek is, ten midden dat daar een reuk in jouw mond is vanmorgen, ten midden dat jij voelt, jij is nog niet, hoe zal hulle sê, baie mense sê, ek is nog nie reg, ek is nog nie gereed, ek is nog nie religious, ek het nog nie Here aangeneem, te midde dat jy vanmorgen dit verklaar, sê hy nog steeds, Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wereld gehad, so dat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal beërwe, prys die Here is lief vir almal, as hy na jou kyk vanmorgen, kijk hy nie na jou dronkenskap, jy kyk hy na jou situasie waar jy vastgeplant staan of vastgemaak staan soos hy donkie daar in Matthias, wat die Here gesê het, gaan dan recht voor julle en jy sal een donkie vind en vraag die mense eers oor die donkie en maak hom los, want ek wil hom gebruik vir my. Die Here wil vir jou losmaak op jou plek waar jy staan, waar jy vastgeketting staan, waar jy vanmorgen vaststaan in substance abuse, of jy is addicted, of as jy die woord, jy hardloop vir die woord van die Here, jy wil niks van die wereld te doen nie, jy wil nie eens met predikers, jy wil nie na kerk toe gaan nie, want in die kerk moet ons ook nog die mense leer om reg te preek, want as jy die mense heeltyd slaan met die sonde, dan wil hulle nie kerk toe gaan nie, hulle wil hoor van vergifnis, dat is die woord wat ons vir mense moet gee. Die sonde stelsel het Jesus, hy het klaar daarvoor betaal. He paid a penalty, he paid with his life, he paid with his blood. En daarom kan ek vir u die sonde voorhou nie. Maar ek wil vir iemand sê, ek kan vir jou voorhou, dat as jy nie vir Jesus Christus aanneem, is dit die enigste sonde wat jy nog teen hom het, dat jy nie vir Jesus aanvaar nie. As ek deur die wereld gaan en by plekke staan en ek vraag vir mense, do you know Jesus? Dan sê hulle, ek het die tyd, ek het nog nie besluit geneem, ek het nog nie, ek is nie gereed nie, want ek is nog, ek moet nog myself reg kry, I must clear myself. Kyk iemand, jy sal jouself nooit clear nie, want as jy jouself wil help, dan wil Jesus jou wil help, dan is het beter dat hy jou moet help, en steer dat jy vir my sal sê, ek sal eers vir myself help. Luister, ek kry baie van hy gedagtenisse. Dis 'n gedagtenis uit die put van die hel uit waar mense, die Satan bedien mense heeltyd, jy sê goed genoeg nie, die Satan sê heeltyd vir jou, jy rook, jy drink, jy lewe saam, jy is op 'n plek van verarming, jy is lam, jy groei nie geestelik nie, en so preek die Satan vir jou elke tyd as die woord van die Here wil luister, dan sê hy vir jou, jy moet eers reg wees. Want jy moet eers reg wees. Hy is lieg vir jou. Dis 'n blaatant. Ek wil hierdie woord gebruik. Dis 'n blaatante leen wat Satan vir jou opdis. Jy glo 'n leen wat hy vir jou vir jare opdis. En dit is wat ek geglo het. Al die jare het ek gedink, ek moet eers myself reg maak. Luister, die God sê, Matteus 11 vers 38 sê, God, kom almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Jy moet kom net soos jy is. Jy kan kom net soos jy is. Daar is nie voorwaardes nie. God het nie voorwaardes as hy jou roep nie. It's unconditional. God roep jou vanmorgen unconditional. Al is jy ook in 'n staat waar jy voel, jy kan nie meer nie, maar hy sê vanmorgen vir my, hy sê vanmorgen vir jou, liewe luisteraar, ek het jou uitgekies in jou moeder se skoot. En jy moet 'n plan maak om by my uit te kom, maar jy moet die geloof aanneem deur die prediking, die mense wat die prediking aan jou doen, jy moet die geloof op 'n dag vat en sê, Here, genoeg is genoeg. Ek wil uit Lodibar uitkom, want in Lodibar lê ek lam aan my voete en ek glo wat die mense van my sê. Hou op om te glo wat die mense van jou sê, want wat die mense van jou sê is van kort termyn, maar God van jou sê is langtermyn. Wat sê God vanmorgen vir jou? Hy sê, you are forgiven. Ek het jou vergewe. In jou staat wat jy is. Maar hy sê, Romeine sê ook, 10 vers 9, maar almal wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. As jy vanmorgen in jou huisie sit en jy dink, Here, ek wil myself eers reg kry,
Luister, dis uit die put van die hel uit as jy dink jy gaan jouself eers reg kry. Ek het al baie keer veraanneem nie. Wie wat is sy antwoord vir my? Sy antwoord vir my is ek wil eers my saak reg kry. Wat 'n saak? Ek wil eers die rokerry los. Luister, jy kan nie die rokerry los as jy nie vir Jesus aanneem nie, want hy is die enigste persoon wat jou kan verlos van jou omstandighede, verlos van waar jy vaszit, verlos uit daai dal uit, verlos waar jy sit met 'n gedagtenis van ek gaan dit nie maak nie, ek is nie vir dit nie, die Here gaan nie by deurkom nie. Ek wil vir mense sê, dit is die gedragspatrone wat jy inskop van Romeine 12 vers 2, wat sê, jy moet in jou denkwereld, moet jy getransformeer word, sodat jou gedragspatrone kan verander. En ek is hier om vir mense te sê, hou op om stil te sit op die plek waar jy sê, jy kry jou heeltyd jammer. Ek wil vir mense sê, kom uit die jammerboot uit. Klim op die waters wat God vir jou daar gestel het, die waters van verlossing. Daar's 'n verlossingswater vir jou. Jy kan Jesus Christus aanneem. Hy is die Alfa en die Omega en die begin en die einde. En jy kan niks sonder hom doen nie. En dan sluit ek af wat ek sê. As die Here die huis die bou nie, sê Psalm 127. Kom ons gaan kyk wat sê die woord van die Here daar. Mense dink ek raak so moeilik. As mense dink hulle kan sonder die Here loop. As mense dink hulle kan sonder die Here beweeg. Halleluja. As die Here, Psalm 127, ek lees uit die nuwe vertaling uit. Luister, ek wil vir iemand daar buite sê. Ek wil vir 'n moeder sê, vir 'n vader sê. Ek wil vir 'n huwelik dit sê. As die Here die huis nie bou nie, is die bouer se arbeid te vergeefs. Jy kan jou beste gee in hy verhouding, maar as Jesus nie in hy verhouding is nie, dan kan ek vir jou sê, gaan dit nie 'n long lasting is nie. Dit gaan heeltyd 'n temporary ding is wat almal wil hy verhouding los, want daar's nie 'n Jesus in dit nie. Ek wil vir iemand dit verklaar vanmôre. As daar nie 'n Jesus in iets is nie, is daar nie 'n Jesus in jou plan is nie, is daar nie 'n Jesus in jou fondasie is nie, is daar nie 'n Jesus in jou gedagtenis is nie, dan is dit van 'n kort termyn. Dis 'n short-term glory wat by jou is. Die glorie van die Here gaan jou verlaat, want hy weet, there's no Jesus in you. There's no Jesus that you recommend. There's no Jesus that you decide on. Ek verkondig Jesus en ek moet dit verkondig tot die einde van my lewe. Maar my denkwereld, sê Paulus, kom ons verander ons denkwereld en laat ons gedragspatrone kan ooreenstem om mense weer te omhels, om mense weer te vat na die volgende vlak van hulle lewe. Kom ek aktiveer jou vanmôre deur 'n gebed wat ek vir jou wil doen. Prys die Here. Vader, dis in naam van Jesus, Here. Daar's baie mense daar buite, Here, wat opgegee het op hulle self, Here. Hulle baie kere, hulle sit onder die besembos, Here. Hulle sit jare daar in Lodibar, Here. Hulle is lam in hulle self, Here. Hulle pad daar baie, ek breek die mag en die plan van selfmoord vanmôre oor mense hier in Eastrip hier en oor die Weskaap en oor Afrika, Here. Die gedragspatrone van moord, Here. Here, daar is so baie mense wat mense se lewens eis. Lewe my wat, Here, hy vat jou lewe uit jou uit, want hy's gekoppel aan die boom van goed en kwaad. Vergewe ons vanmôre, Here, en help ons om by die plek uit te kom waar ons denkwêrelde verander, sodat ons gedragspatrone kan kom by die plek van Abba, Vader, Here Jesus, U is onsse Vader, wat in die hemel is. O, Here, laat U naam geheilig word. Laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde, Here. Dankie, Here, vir die voorreg, en dankie, Here, dat mense se harte verander. Breek die harte van klip vanmôre uit, kap 'n hart van vlees en mens. Al hulle ons sonde op hom geneem, sodat ons in die vergifnis kan staan. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Tot 'n volgende keer. Shalom, shalom, shalom. Thank you very much. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand.
From the moment that I wake up until I lay this of God. Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. And in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as